So ek het ouma Knoetie se WhatsApp ping getrek, né, en dit sê sy kruip ergens in die bos daar weg. So tonder sê jy. Kan jy my 'n bietjie meer daarvan vertel? Nee. Hoekom nie? Dis gevaarlik. Ouma Knoetie se roomdroom was nogals goed. Dit het my aandag gegryp van begin tot einde. Ja, hoekom sien jy weerlig voor jy dit hoor? Nee. Want jou oë is voor jou ore, jou dom doos. Wil jy weet hoe ek my vinger verloor het? Nee. Mooi skoene wat jy daar het. Jy het dit by Pep Store gekoop. Ja, inderdaad, ek het R2.95 gekos. Pep Store kan julle ons sponsor. Ons het geldjies nodig. Ja. Jannetjie Piet, daai brakpan mens poefie staan plofbaar. Nou is hy nie 'n been om op te staan nie. Wat noem jy 'n man met geen bene nie? Enigiets. Hy gaan jou nie jag nie. Daar's poef oral. Ek bedoel, is oor die boom se blare en alles. So, wie gaan hierdie skoonmaak? Jy gaan hierdie Nie skoonmaak. vir 'n Ek fok. moet loop, want hierdie vroumense hangtiete is nie meer die moeite werd nie. Gryp die mop en skrop, seentjie. Waar dink jy gaan ek 'n mop in hierdie plek kry? Vra daai twee brakpanners wat in die kar daar bly. Nee, o, daar's hulle. Nee, maar nou luister, wil jy my regtig in hierdie tappet plek los? Wat anders moet ons doen? Die helikopter klim en dit ignoreer. Gee my die sleutel. Ek sal vlieg. Nee, ek kan nie. Die wettige bestuursouderdom is R100. Dis 'n fort. Hoe durf jy my in 'n fort gooi sonder om my te sê? Luister, ek weet daardie ding sal nie oor baie brakpanners kan vlieg nie, maar dis al wat ons het.